Goeiemôre. Dis Vrydag. En hierdie week het ons oor geld gepraat. En ek kan eintlik die res van die jaar oor geld praat want daar's so baie skrifte oor geld. En as jy vanmôre dalk swaar kry finansiëel, wil ek jou vra 'n bietjie studie toe gaan doen oor al die skrifte in die Bybel oor geld. Daardie skrifte gaan memoriseer, dit neerskryf uitplak, dit gaan lees, dit begin doen dit wat die Here sê dit te gaan ondersoek. Ek kom agter dat met geld het ons twee reaksies. Jy kry mense wat gee en sê prys die Here, Here het so goed vir my. Daarom gee ek. Ek het altyd daardie reaksie. Dan kry ek die ander reaksie van mense wat sê ek het nie om te gee nie. Ja, almal wil net met my geld hê. Ja, die Here wil met en hulle is bitter en hulle skwaat oor geld. Nou hoor wat sê Hebreërs 13 vers 5. Hy sê hou jou lewe vry van die honger na geld. Laat wat jy het vir jy genoeg wees. Onthou dat God die versekering gegee het: Ek sal jou nooit los nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Nou, wat beteken daai honger na geld? Dit beteken dat ek dink aan geld, ek droom aan geld en die probleem is dat mense naderhand geld aanbid. Um dis mense wat sukkel om te gee uh om geld weg te gee. Hy wil die heeltyd geld hê he, en hy wil altyd geld kry. Mense op my sê, ek, as as ek die lotto wen, dan droom hy oor daardie geld. Dan besef ek dat hy daar's nie 'n tevredeheid in hom nie. Daar's die heeltyd 'n hinkering na geld, daar's 'n honger na geld. Of mense wat wil sê as my skip inkom, so hy die heeltyd weer, dit gaan oor geld. Uh as ek geld kan kry. Waar God kom en sê Daartoe ek met geld moet werk is, ek moet eers te vir die Here gee. Ge gee jou tiende, gee jou tiende heel eerste. Vertrou die Here. Ge gee dit weg sodat jy beheer van geld het. Nou tevredeheid beteken nie ek kan aanvaar maar ek sit in armoede. Ek aanvaar ek sukkel nie, nie. Die Bybel sê hardwerkende mense, spreuke de, 13 sê hardwerkende mense het meer as genoeg om te eet want hy werk hard, hy het meer as genoeg. Maar tevredenheid spreek van verhouding. Ek is tevrede met wat ek het. Ek is tevrede op die plek in my lewe. Dit spreek van 'n verhouding met God. So ek kyk verby geld, ek kyk verby wat ek kry en ek gejaag na geld en ek is tevrede want ek vertrou die Here. Hierdie skrif wat sê ek sou jou nooit los nie, ek sal jou nie in die steek laat nie. So God is met jou, God is saam met jou, by jou en hy sê hy gaan jou nie in die steek laat nie. Ek dink die Here wil nie vir jou te veel geld gee nie want dalk kan jy dit nie hanteer nie. Dat jy moet dit kan hanteer. Jy moet kan sê ek kan dit hanteer. Ek kan geld Vagie, ek kan eers te vir Here gee. Ek kan met blymoedig gegee ge. word. As die Here met my praat, kan ek dit gee en is bly om te gee, want ek weet die Here gaan bly voorsien. Ek weet die Here sal my nie in die steek laat nie. Ek weet die Here is iemand wat vir my gee. Nou, iets wat baie belangrik van geld is, jy moenie ander mense manipuleer met geld nie, maar moet jy ook nie gemanipuleer word nie. Baie keer gee ons uitskuldgevoel uit. Moet nooit gee omdat jy skuldig voel nie. Jy moet gee omdat jy blymoedig is. Jy moet gee omdat jy tevrede is. Jy moet gee omdat jy dankbaar is. Jy moet sê Here, U jy is vir my so dankbaar. Dankie vir dit wat U vir my doen. Daarom wil ek gee. Daarom wil ek gee want U is so goed vir my. Nou geld is daar iets wat ek kan na honger en kan vat en kan steel en kan gryp of ek kan geld weggee. Dit is twee maniere hoe jy oor geld kan dink. En daarom Kom ons gee vir die Here. Kom ons wees tevrede. Ons is in 'n verhouding met God en ons vertrou die Here dat hy altyd vir ons voorsien en dat hy met ons is. Nou vra ek jou, wil jy nie vandag net 'n oomlik anders te oor geld dink nie? Wil jy nie vandag net kom en vir iemand geld gee nie? Gaan gee geld weg vandag. Eerns, doen dit vandag eerns. Wat die Here ook al vir jou sê, sodat jy kan leer wat die Here sê, hoe God praat met jou en doen wat die Here sê. Dankie dat jy luister. Dankie dat jy nie 'n mouner is nie, maar dat jy iemand is wat 'n verskil maak. Dankie dat God jou kan vertrou met geld. Dankie dat God vir jou kan gee. Jy is 'n great blessing.